Jy luister na RSG Geldsake met Moneyweb potgoeie met gasheer Ryk van die Kerk. Jy luister na RSG Geldsake met Ryk van die Kerk. Jou betroubare bron vir sake en beleggingsinsigte. Goeienaand en hartlik welkom by vanaand se program. Nou ons gaan vanaand kyk na 'n kommerwekkende tendens waar al hoe meer volstasies diesel met parafin meng. Die Departement van Minerale Bronne en Energie het reeds 70 volstasies reg oor die land geïdentifiseer wat dit doen. Nou, die meng van parafin met diesel is hoogs onwettig en dit veroorsaak nie net groot skade aan engines nie, maar die staat verloor ook baie belastinginkomste. Dan die Suid-Afrikaanse Nasionale Padagentskap of SANRAL is besig met 'n reuse projek in die Oos-Kaap. Dit is die N2 Wildekus padprojek en dit sluit die bou van 2 groot brûe in. En ek gaan vanaand met Lou Kannemeyer van SANRAL oor hierdie brûe gesels, want dit gaan van die grootstes en die hoogstes en die langstes op die vasteland wees. Dan gaan ons kyk na 'n storie van die Raad op Mediese Skemas of die RMS, wat in 2022 besluit het dat mediese skemas nie laagkoste voordele opsies mag bemark nie. Natuurlik is bestaande mediese fonds opsies baie duur en hulle is hof toe. En die hof het beslis dat hulle dit kan doen. En ongelukkig sleep hierdie regsproses steeds voort. En dit is ten spyte daarvan dat versekeringsgroepe goedkoop mediese versekeringsprodukte kan bied. En ek gaan met Christoph Raaf gesels, hy is van Insight Actuarial Solutions. Dan, die groot nuus van die naweek was Driekus Stilnox du Plessis, wat Suid-Afrika baie trots gemaak het. Hy het vir Sean Strickland in die UFC geklop. En hy is nou die wêreldse middelgewig wêreldkampioen. Nou, ek gaan vanaand gesels met Ferdinand Basson. Hy is die president van Mixed Martial Arts South Africa. En ons 'n bietjie gesels oor die bedryf, hoe groot dit is. Driekus het blykbaar $1 miljoen gewen vir sy moeite. En ons gaan 'n bietjie gesels, hoe groot is die bedryf in die wêreld, hoe groot is dit hier in Suid-Afrika en hoe vinnig dit groei. En dan, dis natuurlik praat ons op Dinsdag oor landbousake. Nou, die Suid-Afrikaanse pluimveebedryf het nog maar die wind van voor gehad verlede jaar grootliks vanweë voëlgriep. Maar Wes-Kaapse groep wil nou so wat 540 ton hoenderpote elke maand na China uitvoer. Dis 'n nuwe ooreenkoms wat gesluit is en ek gaan met Tiru Naidu van Wescrow daaroor gesels. Maar kom ons kyk eers wat het op die markte gebeur. Henko Kreer sit reg. Henko, dit was 'n taamlike goeie dag vir Suid-Afrika. Ja, Ryk, goeienaand aan elke luisteraar. Dit was 'n mooi groen dag plaaslik. Wêreldmarkte is onder druk, maar alles behalwe hier by ons vandag die geval. Die Dow Jones en die S&P 500 is elkeen tans so wat 0,4% swakker. Die Nasdaq is onveranderd. Die FTSE 100 in Londen sluit onveranderd, maar die DAX en die CAC 40 elkeen 0,4% laer aan die einde van die dag. Die JSE het goed gedoen vandag, die indeks van alle aandele wat 1,5% stewiger gesluit het op 73.337 punte. Die nywerheidsindeks was 0,8% hoër, die finansiële indeks 0,9% stewiger en die hulpbronindeks sommer 3% stewiger. Naspers het 'n goeie dag gehad. Naspers het vandag 4,5% gewen en net so agter Naspers was Prosus wat 3,5% stewiger gesluit het. Anglo en BHP het elkeen 2,5% gewen en die Richmond en First Rand elkeen 1,5% stewiger. AB InBev het vandag 1,8% laer gesluit en British American Tobacco het 2,3% verloor, maar ander maatskappye het meer verloor as dit. Thungela het vandag 6% laer gesluit, Aspen en Alphamin elkeen 3,5% af, Bytes, Outsurance en Vodacom sluit elkeen 3% laer en Woolies, Bidcorp en die MultiChoice groep verloor elkeen 2%. Maar dan nou weer aan die positiewe kant was dit 'n baie goeie dag vir Karoo wat vandag 7,5% stewiger sluit. Sappi en AVI het elkeen 5,5% gewen, Goldfields en Anglo Gold elkeen 4,5% hoër en Tiger Brands, South32 en Implats sluit elkeen 3,5% stewiger. Op die kommoditeitsmark is die goudprys tans $2025 per fyn ons, platinum staan nou op $897 en palladium verhandel teen $943 per fyn ons. Brent ruolie verhandel teen $79.80 per vat en op die valutamark is die wisselkoers tans R19.08 teenoor die Amerikaanse dollar, R24.16 teenoor die Britse pond,
R20.65 teenoor die euro en R12.53 teenoor die Australiese dollar. 'n Bitcoin verhandel vandag 'n bietjie laer as waar ons gewoond is die afgelope paar weke, staan tans op $38.500 en dit is net so aan die kant R700.000, so R730.000 vir 'n Bitcoin. Heel laaste die plaaslike staatseffekte, die R186 verhandel tans teen 8,7% en die R209 verhandel nou teen 11,6%. Henko, baie dankie. Die insetsel word geborg deur Finbond Groep Beperk. Kontak hulle op 0860442211 Finbond Groep Beperk. Chantel Marx sit hier langs my. Sy is die hoof van beleggingsnavorsing by FNB Private Wealth. Chantel, baie welkom by die program. Dit is goed om 'n groen dag te sien, maar ek het ook opgemerk dat die S&P 500 het gister weer 'n rekord hoogtepunt geslaan en of bereik, en in Japan het die Japaneese Nikkei-indeks ook weer 'n hoogtepunt bereik, en in Indië, interessant genoeg, was daar ook baie interessante aksie, en die Indiese aandelebeurs is nou een van die grootstes in die wêreld. Dit het verby Hong Kong se Hang Seng geskuif en is nou die 4de grootste aandelebeurs in die wêreld. Ja, ek dink dis ook 'n funksie van hoe swak die Hang Seng vertoon het oor die laaste jaar of wat, maar die Indiese mark het baie gegroei. Ek het gekyk na statistieke van Oktober laas jaar, toe is hulle nog die 8ste grootste aandelebeurs in die wêreld. So dinge het nogals verander vir Indië in die laaste paar maande. Ek dink daar's baie positiwiteit oor ekonomiese groei in Indië, en veral met die feit dat mense sukkel om te sien waar die groei weer vandaan gaan kom in China, dink ek beleggers soek nou die ontleikende mark wat vir hulle die vinnigste, beste groei gaan gee, en belangrik ook met die grootste populasie. Ja, en hulle het nie dieselfde probleme as China nie. Hulle het 'n paar strukturele probleme wat nie maklik oorkom gaan word nie. Ja, ek dink Indië se strukturele probleme is ook daar, maar hulle is nog onderontwikkeld teenoor China. So daar's 'n paar daar's 'n paar maklike wenne vir Indië, en hulle beweeg in die regte rigting nou vir die laaste paar jaar. Wat die grootste aandelebeurs het met seker die New York aandelebeurs wees. Ja, dis die New York Stock Exchange, en na dit is dit die Nasdaq. En die Britse of die Londense aandelebeurs is seker derde. Ja, hulle is nog steeds redelik groot. Maar ja, ek meen daar is 'n paar wat baie groter is as byvoorbeeld Suid-Afrika. Waar is Suid-Afrika op? Die derde een is Euronext. Euronext, natuurlik, yes, ja. Die Europese. En waar is Suid-Afrika op daai lys? Ons is 19de, Ryk. Ek dink nie dis te versmaai nie, veral nie as jy dink aan wat die rand gedoen het oor die laaste jaar of wat nie. Ons het die 36ste grootste ekonomie in die wêreld, so ja. Die JSE boks 'n bietjie in 'n swaarder afdeling. Ja, ek dink dat die kapitaalemark in Suid-Afrika word nog altyd positief ervaar deur oorseese beleggers, al voel dit nie altyd so nie, en al sê almal oorseese beleggers beweeg weg van Suid-Afrika af. Daar is 'n sikliese komponent agter dit, maar ja, die JSE is die 19de grootste aandelebeurs in die wêreld, en hy is groter as die Abu Dhabi aandelebeurs. Interessante vonkelfeit. Kom ons kyk na 'n paar maatskappy aankondigings eerder wat gedoen is vandag. Almal in die kleinhandelssektor, Cashbuild, Clicks en Woolies. Ek was gesels eers oor Clicks en Woolies. Clicks het vir my 'n goeie verslag gepubliseer. Dit lyk of sake daar beter as verwag gaan. Woolies is goed, maar nie so goed nie. Maar ondanks daarvan is die aandelepryse vandag af. Ja, ek dink met Clicks het hulle kleinhandel gedeelte van hulle besigheid ongelooflik goed gevaar, en ons het gedink dit gaan goed vaar, want as mens dink aan waar die verbruiker is op die oomblik in die siklus, hoë inflasie, hoë rentekoerse, die verbruiker sukkel, maar hulle koop nog medisyne en hulle koop nog persoonlike goedere. Waar Woolworths was dit 'n klein bietjie verskillend vir hulle. So jy het gesien dat van hulle markandeel het hulle verloor, selfs in hulle kosgedeelte van hulle besigheid, en in hulle klere gedeelte het hulle gesukkel met hulle somerreeks wat baie laat in die winkels gekom het as gevolg van die chaos by die Kaapstadse hawe. Clicks hoekom Clicks negatief geëindig het, is hulle groothandelgedeelte het bietjie agteruit beweeg. Maar dis baie belangrik om te onthou dat hulle het doelgerig besluit dat hulle van hulle nie winsgewende kontrakte gaan
kanselleer en nie meer gaan aangaan daarmee nie. So dit behoort eintlik positief te wees vir hulle winste. So ek weet nie hoekom hulle negatief was nie. Dalk is dit net omdat die aandeleprys so goed gedoen het die laaste paar weke. Ja, mens kan ook kyk na Shoprite, veral Checkers wat besig is om regtig markaandeel te wen en dis amper asof Shoprite op 'n ander planeet is. Ons gaan nou miskien as hulle handelsverklaringe uitreik of dit wel die geval is of dit die laaste 3 maande verlede jaar die geval was. Cashbuild, hulle verkoop produkte aan bakkiebouers en dis meer kleinerige ontwikkelaars en dis altyd interessant om te sien wat daar gebeur want dit gee vir jou 'n aanduiding van verbruikersvertroue en die besteedbare inkomste van verbruikers val in die laagkant. Ja, en as jy kyk na kleinhandelsyfers oor die laaste jaar of wat, het hierdie kategorie ongelooflik swak gevaar. Maar in hierdie spesifieke handelsverslag het hulle gesê dat hulle verkope in die tweede kwartaal van hulle finansiële jaar, so dis tussen begin Oktober en einde Desember, is met 5% op. So of hulle het markandeel gewen of dinge lyk 'n bietjie beter daar. Die insetsel is geborg deur Finbond Groep. Beperk kontak hulle op 0860 442211 Finbond Groep beperk. Standvastigheid, konsekwentheid en betroubaarheid. Kwaliteite wat in hierdie onbestendige tye skaars en van onskatbare waarde is. Finbond Groep beperk is 'n bewese bondgenoot sedert 2003 met nagenoeg 600 internasionale takke en 'n indrukwekkende baanrekord van gewaarborgde opbrengste op beleggings. Verdien 11% nominale rente per jaar op 'n 5-jaar termynbelegging van R1 miljoen of meer. Geen inisiasie of administrasie fooie word gehef nie en rente kan uitbetaal of gekapitaliseer word. SMS RSG na 30635 of e-pos deposito by finbond.co.za. Vir die belangrikste sakenuus, skakel in op RSG Geldsake. Die Suid-Afrikaanse Nasionale Padagentskap of SANRAL het die afgelope paar jaar deurgeloop onder kritiek dat dit nie vinnig genoeg tenders vir padinfrastruktuur kon uitreik en toeken nie. SANRAL het ook verskeie tenders gekanselleer, maar hierdie tendens het omgedraai. SANRAL het verlede jaar verskeie tenders geadverteer en daar is ook nou 'n proses aan die gang om nog nuwe tenders uit te reik. Maar een van die groot projekte waarmee SANRAL besig is en wat besig is om momentum te kry is die N2 Willekes padprojek en veral die konstruksie van 2 groot brûe. Nou die een is die Mtendo brug oor die Mtendo rivier daar by Mbizana en as dit die konstruksiewerk voltooi is, sal dit die hoogste brug in Afrika wees. Dit sal so wat 1,1 km lank wees en die ander brug is die Masikaba brug daar naby Lusiki. Lou Kannemeyer is op die lyn, hy is die hoofingenieur by SANRAL. Lou, baie welkom by die program. Dis 2 interessante projekte. Ek verneem daar's ook dokumentêre programme wat oor hierdie brug gedoen word. Vertel ons van die Mtento brug. Al wat ek weet is hy's 1,1 km lank, 223 meter hoog as hy nou klaar is en dit sal dit die hoogste ene in Afrika maak, maar hoekom is hierdie brug so spesiaal? Naandryk, en ook baie dankie vir die geleentheid om weer te kan gesels. Ja, ek dink wat belangrik is om te verstaan, soos wat jy genoem het, jy weet, hierdie 2 brûe is deel van die groter Willekes projek van so 112 km se nuwe nasionale roete, die N2 wat ons bou so van Umtata af oor Lusiki na Port Edward. En wat die 2 brûe so spesiaal maak is juis hulle grootte en hoogte en die manier van konstruksie. Die N2 destyds was reeds nie gebou op hierdie roete wat so 76 km korter is as die bestaande N2 tussen Umtata en Port Edward. So ons gaan so 76 km se afstand spaar, maar die roete was nooit daar gebou oor die kompleksiteit om die 2 brûe te bou. So die Mtento, soos jy genoem het, is 1,1 km lank in totaal. Hy is 223 meter sy dek hoog bo die riviervlakke soos laas. Maar wat hom spesiaal maak is die manier hoe hy gebou word. Die 2 binneste betonkolomme, hulle is so min of meer waar hulle staan op die oewer, hulle staan nou nie waar die riviervlak is nie, maar hulle is so 84 meter hoog, elkeen van hierdie kolomme. En dan, so ons bou 'n betonkolom 84 meter hoog en dan bou ons soos 'n T
van daai kolom af uit na weerskante en daai T gaan vir 130 meter na weerskante uit voordat die twee T-segmente bymekaar kom om dan die totale span van 260 meter op die hoogste vlak te bewerkstellig. So dit is daai manier van om soos 'n T te bou reg op betonkolom 84 meter hoog en dan bou ons uit 130 meter van die T se kant na weerskante totdat hy aansluit by die naasliggende. So, dis 'n groot projek. Ek sien dit is deur die Deense argitekte Dissing Whiteling ontwerp. Hulle het ook die ander brug, die Masikaba brug ontwerp en ook die Nelson Mandela brug hier in Johannesburg, taamlik 'n ikoniese brug hier in Johannesburg. Is daar, soos ek het verstaan, gaan dit dan die hoogste brug op die vasteland wees? Dis korrek, ja. Tento gaan die hoogste brug op die vasteland wees as hy klaar is. Bloukraans op die oomblik is so 216 meter, so die gaan 223 meter hoog wees, so hy gaan die hoogste wees op die vasteland. Kan mens bungee van hom af? Jong, op hierdie stadium, ons het al klaar versoeke gekry in daai opsig. So ek dink die meeste mense gaan eerder 'n valskerm miskien wil gebruik in dit. Maar ja, kyk, so ek dink dit sal natuurlik al hierdie groot brûe en veral ook die feit, jy weet, die brug is 1,1 kilometer lank. Ek dink nie die mense verstaan, jy weet, net om miskien te verduidelik vir mense, as ons praat van 223 meter hoog, om dit net in terme van 'n woonstelblok te beskryf, ons praat van 'n woonstelblok wat 90 verdiepings hoog is. Dit is hoe hoog die brug bo die riviervlak is, om net vir die mense 'n persepsie te gee van hoe hoog dit is, wat ons hier praat in terme van die hoogtes waarop ons moet werk en waar ons die konstruksie op doen. En dis wat dit juist so, jy weet, uitdagend maak is om op daardie hoë hoogtes te werk in daardie omstandighede. Die kontrakteurs is die China Communications Construction Company en ook die Mouta Angel Construction South Africa consortium, maar die vorige kontrakteur was Aweng Strabag en hulle het onttrek weens protesoptrede deur die plaaslike gemeenskap. Is daai probleme nou al uitgesorteer? Jong, ja, kyk, dit was oorspronklik in 2017 was daar nuwe regulasies wat van Tesorie af uitgekom het oor sogenaamde 30% 'n projekwaarde wat aan plaaslike gemeenskappe moet gaan deur subkontrakte. En daardie interpretasie van daardie regulasie het geweldige probleme veroorsaak in die periode 2017 toe dit uitgekom het in 2018 wat groot hoeveelhede van ons projekte landwyd gestop het. Oor die 80 van ons projekte was gestop op terrein. Een van hulle was onder andere die Mtentu-brug wat gestop is en in 2019 het die kontrakteur besluit vir al die internasionale vennoot besluit nie, hy gaan nie meer voort van die risiko's te hoog vir sy mense en hulle het onttrek uit die projek. Dat het toe in verskeie hofsaake wat gevolg het vir ons om die skade te eis. So, ons was suksesvol in die saak en toe moes ons natuurlik nou met die nuwe tenderproses begin. So die internasionale vernoot wat hier is juis omdat ons nie sulke brûe elke dag bou in Suid-Afrika, het jy 'n internasionale vernoot nodig met daai praktiese ervaring om die brûe te kan bou. So die Chinese vernoot is die grootste kontrakteur in die wêreld en hulle op die oomblik in China bou 18 brûe is onder konstruksie deur hulle wat groter is as die Mtentu brug, net om vir jou 'n idee te gee van die skaal waarop hulle werk in China. En kyk, jy het nou verwys na die konstruksiemafia of die sogenaamde konstruksiemafia, is daai probleme nou uit die weg geruim of duur dit nog voort? Kyk, sporadies is daar nog probleme hier en daar, maar ons by Sanral het ons benadering heeltemal aangepas. So wat ons nou doen, vir elke projek stig ons 'n projekkomitee met die plaaslike gemeenskap, waar daar verteenwoordigers is van die plaaslike gemeenskap, van die kerke, jy weet, die besighede almal. Ons lig hulle dan volledig in oor die aard van die projek, dat se geleenthede vir hulle daar op die projek gaan wees, die tydskale, hoe die goed werk vooraf.
voordat ons die tender uitsit vir die projek, sodat hulle ten volle ingelig is, want wat ons agtergekom het is, in die verlede het ons nie miskien in so 'n detail vlak met die plaaslike gemeenskap gekommunikeer en hulle ingelig, dan het jy hierdie, mense kan dit maar noem, kansvatters van buite gekry, wat met verkeerde inligting die plaaslike gemeenskap opsweep en hulle dan half gebruik as 'n front om die projek te stop. Nou, vandat ons dit doen, jy weet, ons het al daai groot projekte in die gang daar in Pietermaritzburg, Durban, waar hierdie sogenaamde konstruksiemafia maar ontstaan het, is nie een van ons projekte gestop. En as 'n projek gestop is, was dit miskien vir so 3 ure, 4 ure, 5 ure oor 'n klein misverstand. So, deur mense ingelig te hou, veral die plaaslike gemeenskap, is hulle in staat om die regte besluite te maak, en hulle is dan in staat om vir die elemente van buite te sê, nee, wag man, nou praat julle 'n bietjie nonsens. Ja, dis goed om te hoor. Net laastens en kortliks, wanneer gaan daai projek, daardie N2 Willekes projek klaar wees? Ja, kyk, ons kyk so hier in begin van 2027, 28. Die projekte self, soos omtrent op sy eie, jy weet, dis omtrent 55 maande is 'n konstruksiewerk in terme van hoe groot hierdie projekte is en dit. So ons kyk hier 2027, 28 om die hele roete dan voltooi te hê. Lou, baie dankie vir jou tyd vanaand. Dit was Lou Kannemeyer, hy is die hoofingenieur by Sanral. Chantel, is goed om te hoor dat daar vordering gemaak word met die konstruksiemafia. Lyk my Sanral doen iets reg wat baie van die ander privaat sektormaatskappye nie reg kry nie. Interessant. Ja, ek dink dit is baie belangrik om die gemeenskap betrokke te hou, want hulle gaan dan ook jou projek beskerm, veral as dit in hulle guns stel op die eind van die dag. Ek wil net sê, ek kan nie wag om oor daai brug te ry nie, en ek kan nie wag om daai roete te gaan sien nie. Ja, ek het die vakansie van Durban afgery Port Elizabeth toe. Dit was 14 ure van taksies, bokke, beeste en dis meer. Ek dink dit gaan 'n groot verskil maak. RSG Geldsake met Moneyweb. Elke week tussen 6 en 7. Nou, ondersoek deur die Departement van Minerale Bronne en Energie het bevind dat sowat 70 vulstasies in die land parafien met diesel meng en in die proses lekker geld maak, onwettige geld maak. En dit is aldus 'n berig wat in News24 verskyn het. Dis egter nie 'n nuwe tendens nie. Die minister van die departement, Gwede Mantashe, het reeds in 2022 in die parlement gesê dat die departement bewus is van die probleem en dat dit besig is om toe te neem. Nou, die meng van parafien en diesel is hoogs onwettig, nie net omdat dit engines beskadig nie, maar ook omdat dit belastinginkomste vir die staat verminder. Afapani Chifularo is op die lyn. Hy's uitvoerende direkteur van die Suid-Afrikaanse Petroleum Bedryfsvereniging of SAIPA. Thank you so much for your time tonight. How widespread is this problem? This is quite widespread based on the feedback that we get from the members of SAPIA. It cut across in all provinces because the complaint that we get is that, there are people who are heavily discounting, diesel to an extent that is not explainable because it doesn't tie with the cost of acquiring diesel. So it's an issue that we have been trying to tackle it on to see what are other ways of stopping this practice as opposed of just relying on the government testing the IP tracer dye that's in the paraffin. How much paraffin is typically mixed with the diesel? And what is the financial benefit to the station owner? We don't know more how many liters or volumes of paraffin that are going to diesel. However, the numbers, the sales of paraffin, the volumes themselves, there is something that you cannot explain. For instance, if you look in 2015, around about 600 million liters of paraffin were sold per annum. But that number has more than doubled. By 2023, 1.4 billion of paraffin has been sold. It can't be that the demand of illuminated paraffin has increased to that extent. There has to be another avenue where this paraffin is going. The only way you can explain is the diesel that's heavily discounted that is sold in various places.
It's very concerning. The department have now cited 70 filling stations. The reality may probably be 10, 100 or maybe even 1,000 times higher. Is it possible for a road user to identify diesel that has been mixed with paraffin? Highly unlikely. Just remember that when you are at the filling station, you don't even see what is going into your car. You just have to trust that they are putting what you have requested. So the only way, which at least it can help you to really be extra careful, is to look at the type of discount that have been extended. Because likely, like in most of the areas here in South Africa, there are so many service stations. So competition is rife. You will likely know what are the prevailing discounts among service stations. So, but the moment you see a discount that is not explainable, you see a person is discounting diesel by more than 2 rand, then you just know, no, there's a red flag. If the rest of people, they are discounting up to let's say 50 cents, you just know that's a red flag. As much as it's tempting to save money, I will caution that stay away from a diesel that is so heavily discounted like that. Whose job is it to police these filling stations? So there are several parties that have got interest at this. First, you've got the Department of Mineral Resources and Energy, because they've got the responsibility in terms of Petroleum Products Act to make sure that the diesel or petroleum products that are sold at these service stations, which are licensed by them, they sell petroleum products that comply with their specifications, which will have been issued by the same department. That's the first arm of government. Then you've got the South African Revenue Service. Its interest is on the tax side. So SARS' interest is to make sure that there is no paraffin in diesel, because that way you are evading tax. So there is a marker that is in paraffin, a tracer dye. So SARS will test to see if they are picking up that marker in diesel. If they pick up the marker in diesel, they know that it has got paraffin. Then they will take it through a process of recovering the tax, because if you mix paraffin with diesel, you are extending your volumes. The additional volume, it means you will not have paid tax for. Now, I would imagine that SARS would be more efficient, in theory at least, than the Department of Minerals and Energy. What is the sanction if a filling station is found guilty of mixing paraffin with diesel? What is the sanction? Is it significant or a slap on the wrist? I don't think, if it's significant, this practice will be going so rife. Remember, this policing has started way back in early 2000, but we are not seeing the practice going down. All we are seeing is increasing. It means the fines themselves, they are not stringent, they are not significant enough to deter people from continuing on this. And people, they know, people who are involved in this practice, they know that both SARS and DMRE, they don't have enough people on the ground to police this, throughout the country. So they know that, the chances of being caught is so low, they are prepared to take risk because there's so much money involved into this. Yeah. Just the 70 filling stations that have been identified, are there some of those stations that are part of the well-known chains, Engine, Michelle and the others? I don't want to single out any specific one, but are there some of the mainstream filling stations who are also guilty of this practice? The names that you have just mentioned, those are some of SAPIA members, and I'm quite convinced that they will not be among the numbers that have been mentioned. Actually, as a matter of fact, I heard earlier on in the morning the DDG from the Department of Mineral Resources and Energy. He said the names that you have just mentioned, they will not be part of this. It mentioned other unknown, branded, people who will be the ones that will be in that list. Chafupani Chifalaro, he is a Executive Director of SAPSAIPA. Ons sluit die krag van prestasie met die Old Mutual Investment Group, waar ons kundigheid, ervaring en ambisie saamkom om langtermyn oplossings te lewer wat help om jou geld te laat groei.
as 'n Suid-Afrikaanse beleggingsfirma in swart besit met bo-gemiddelde maatstafprestasie en 5-ster Morningstar gegradeerde fondse, het ons die strategie wat jy nodig het om jou beleggings plaaslik en wêreldwyd te diversifiseer. Belê vandag met die Old Mutual Investment Group. Gaan na oldmutualinvest.com /institutional. Die Old Mutual Investment Group is 'n gelisensieerde FTV. Volledige openbaarmakings kan op die webtuiste gevind word. RSG Geldsake met Moneyweb. Elke week tussen 6 en 7. Die Raad op Mediese Skemas op die RMS het in 2022 besluit dat mediese skemas nie laagkoste voordele opsies mag bemark as 'n alternatief vir duurder mediese fondsopsies nie. Die Raad van Gesondheidsfinansierders, wat die meeste van die mediese skemas in die land verteenwoordig, is die hof toe en die hof het beslis dat hulle dit wel mag doen en dat die RMS ook moet sê hoekom die opsies die in die eerste plek verbied is. Die RMS se aansoek om verlof tot appel is ook van die hand gewys, maar die Raad het nou aansoek om verlof tot appel by die appelhof ingedien wat die hele proses verder vertraag. En dit alles volg nadat versekeraars reeds goedkoop mediese versekeringsopsies aan Suid-Afrikaners kan bied. So die versekeraars kan en die mediese fondse mag nie. Nou, die goedkoper opsies word gesien as 'n manier om mediese dekking aan mense te verskaf wat nie die duurder opsies kan bekostig nie. Christoph Rath is op die lyn, hy is die uitvoerende hoof van Insight Actuarial Solutions. Christoph, welkom by die program. Geef ons kortliks net 'n agtergrond van die saak en hoekom mediese fondse nie hierdie opsies kan bied nie. Goeienaand Ryk en goeienaand ook aan jou luisteraars. Ja, ek dink om die Raad van Gesondheidsfinansierders se hofaksie te verstaan, so die Raad van Gesondheidsfinansierders is die verteenwoordigende liggaam of die spreekbuis as dit ware van meeste mediese fondse in Suid-Afrika. En hierdie hofaansoek word gebring teen die Raad van Mediese Skemas wat die reguleerder is van mediese fondse. En ek dink om die rede vir die hofaansoek te verstaan, moet ons begin by voorgeskrewe minimum voordele of VMV's. Daar gaan baie 3-letter afkortings in vanaand se gesprek wees Ryk. Maar die voorgeskrewe minimum voordele is 'n stel minimum voordele wat elke mediese skema moet verskaf aan hulle lede. So Ryk, as ek en jy nou môre sê kom ons begin 'n nuwe mediese fonds, sal ons eerstens dadelik moet registreer by die Raad van Mediese Skemas volgens wet en tweedens sal ons hierdie minimum voordele alles moet dek. Mediese fonds is verplig om dit te dek. Nou die mediese fonds dek omtrent 9 miljoen van die 60 miljoen mense wat in Suid-Afrika bly. Dis maar omtrent 15% van die land, wat 'n klein persentasie is. En gereeld word daar aan die mediese fonds bedryf gevra, hoekom word dekking nie uitgebrei na meer Suid-Afrikaners nie, maar die antwoord is dat hierdie voorgeskrewe minimum voordele is eintlik so ryk, dat dit eintlik onbekostigbaar is vir 'n land met ons inkomstevlakke en ons werkloosheidsvlakke. En dat, daar sal talle kere, male sonder tal navorsing gedoen deur verskeie komitees en ministeriële taakspanne. Ja. Ek dink in 2005, weer in 2015, weer in 2018, weer in 2021, 2022, wat telkens wys dat die VMV's net nie bekostigbaar is nie en dat ons na 'n meer gepaste pakket moet kyk eintlik vir mediese skemas. En hierdie voorgestelde laagkoste opsies dek nie al daardie minimum toestande nie. Is dit die geval? Dit is die geval, dit is alles konseptuele produkte, want dit is nog nooit toegelaat nie, behalwe in die versekeringsbedryf, waaroor is daar ook gou kan gesels. Maar daar's heelwat navorsing Ryk wat wys dat al is daar 9 miljoen mense in ons land wat aan mediese fondse behoort, is daar ten minste nog 9 miljoen mense in ons land wat van die privaat sektor gebruik maak. Veral vir buitehospitaal gesondheidsorg. Soos as jy na 'n algemene praktisyn moet gaan, of na 'n tandarts toe moet gaan, of na 'n apteek toe moet gaan, is daar mense wat nie aan mediese fondse kan behoort nie. En ons sit daai syfer by Insight op minstens 9 of 10 miljoen mense in die land, wat nie aan mediese fondse behoort nie, maar wat dan na die privaat sektor toe gaan en uit hulle sak uit kontant moet betaal. En hulle kan nie dekking vir dit kry nie, want as hulle dekking vir dit soek, moet hulle ook volgens die VMV's dekking soek vir hierdie enorme pakket wat hospitalisasie, kroniese medikasie en 'n klomp ander dinge
insluit. Jy weet, so daar's baie Suid-Afrikaners wat sê, luister, ek kan nie 'n hele dag voor 'n publieke kliniek in 'n tou staan en wag vir 'n verpleegster om my te sien nie. Ek moet nou maar net eenvoudig die R400 betaal wat 'n algemene praktisyn konsultasie my gaan kos. En hulle kan nie dekking daarvoor kry nie, of ten minste nie by mediese fondse nie. Want hulle moet hierdie duur VMV pakket koop. Nou, hoekom kan versekeraars produkte verkoop wat mediese dekking verskaf wat nie aan daardie minimum vereistes voldoen nie? Ja, ek is bly jy vra. Dis eintlik, as mense net 'n stap terugneem, is dit eintlik 'n absurditeit. En dis kern tot die hofaansoek van die Raad van Gesondheidsfinansierders. So vir geen goeie rede nie, en ek weet ons kan oor die geskiedenis ingaan as ons meer tyd het, maar met eintlik 'n de mekaar regulatoriese omgewing oor tyd was daar aan sommige aan 'n handjievol versekeraars toestemming gegee om wel produkte te verskaf wat nie die volle VMV's dek nie. Nou moet ek sê, 'n mediese fonds en 'n versekeraar is twee totaal verskillende dinge. Die luisteraars by sommige sal bewus wees daarvan en ander dalk nie, maar mediese fondse is onderhewig aan wesenlike regulasie en oorsig, en hulle het baie reëls. Hulle mag nie diskrimineer op grond van jou gesondheid of jou ouderdom nie. Hulle werk sonder 'n winsbejag, terwyl versekeraars wel 'n winsbejag het en jy weet verskillende premies kan vra aan verskillende mense en dies meer. So daar's 'n baie ongelyke speelveld as jy wil, dat sommige versekeraars het na die afgelope dekade kwytgeskel van die VMV's. Dit was veronderstel om 'n tydelike dispensasie te wees, terwyl die reguleerders werk aan 'n raamwerk waarbinne mediese fondse dit kan doen, maar hierdie raamwerk het net nooit gerealiseer nie. En ek dink wat die Raad van Gesondheidsfinansierders nou in die hof wil aanvoer, is dat die Raad van Mediese Skemas eintlik doelbewus sy voete sleep, miskien vir 'n politieke rede, ek weet nie, om hierdie ding te probeer vertraag. Dis nou juist my volgende vraag, hoeveel politiek is hier betrokke, want dit maak glad nie sin nie. Ja, dit maak nie sin nie, en ek dink ons is in 2024 wat 'n verkiesingsjaar is, en gesondheidsorg is altyd polities van aard, so ek dink mense sou naïef wees om te dink daar's nie politiek by betrokke nie. Wat die Raad van Gesondheidsfinansierders aanvoer in hulle hofstukke, is dat die Raad van Mediese Skemas doelbewus sy voete sleep en dat hy dit doen in die naam van konsultasie. Hy konsulteer nou al met verskillende partye vir seker al meer as 10 jaar lank ryk oor hoe die raamwerk moet lyk, en elke keer hoor ons dan moet nog meer gekonsulteer word. Nou wat die Raad van Gesondheidsfinansierders aanvoer hier, is dat daar 'n politieke agenda is, omdat die regering tans fokus op die instelling van 'n nasionale gesondheidsversekeringsfonds, of die NGV, 'n groot publieke fonds wat mettertyd volgens die huidige wetsontwerp alle mediese fondse effektief moet vervang. En as gevolg van dit word daar nou aangevoer dat die Raad van Mediese Skemas doelbewus hulle voete sleep, want daar's 'n traagheid om hulle is bang, ek dink, dat die privaat sektor vordering gaan maak in 'n area, in 'n mark van lae-inkomste Suid-Afrikaners wat hulle soort van, kan ek sê, wil reserveer vir die NGV, vir die Nasionale Gesondheidsversekeringsfonds. So dis wat die Raad van Gesondheidsfinansierders aanvoer in die hof, is dat hier 'n politieke agenda om doelbewus die privaat sektor terug te hou, om dekking aan die, kan ek sê, die 9 miljoen mense wat die privaat sektor gebruik, maar wat nie mediese fondse kan bekostig nie. Ja. En dit is wat hulle hofstukke effektief probeer argumenteer, en ek dink die hand van die Raad van Mediese Skemas te probeer dwing. Christoph, dankie vir jou tyd vanaand. Dit was Christoph Rath, hy is die uitvoerende hoof van Insight Actuarial Solutions. Chantal, dit maak nie sin nie. Ek is seker daar's 'n ander kant van die storie ook, maar dit maak nie sin soos op hierdie weergawe nie. Ja, dit maak definitief nie sin nie, maar ek dink dat dit is baie belangrik om te verstaan dat hulle verskillend bestuur word van 'n regulatoriese perspektief af. So mense om met die detail agter dit moet kry. Ek wonder self. The Courier Guy is Suid-Afrika se voorste verskaffer van koerierdienste. As dit kom by die hantering van jou pakkie, doen niemand dit beter nie. So volgende keer as jy iets moet stuur dit met die mense wat 185 kiosks, 22 depots en 1100 Pudo sluitkassies reg oor die land het.
toonbank tot toonbank begin teen net R65 en dit sluit die verpakking en BTW in. T's en V's geld. Besoek thecourierguy.co.za vir meer inligting. RSG Geldsake met Moneyweb, jou betroubare bron vir sake en beleggingsinsigte. Drieke Stilnox Du Plessis het Suid-Afrika die naweek baie trots gemaak toe hy vir Sean Strickland in die UFC geklop het om die middelgewig wêreldkampioen te word. Hy het in die proses sowat $1 miljoen gewen en dit onderstreep hoe gemengde gevegskuns die afgelope paar dekades gegroei het. Ferdinand Basson is op die lyn, hy is die president van Mixed Martial Arts South Africa. Ferdinand, baie welkom by die program. Ek is seker jy het Sondagoggend lekker hard geskree en dit is vir my eintlik opmerklik geweest hoeveel mense die eerste keer blootgestel is aan hierdie sport. Ja, goeienaand. Ja, kyk, ons is al besig met die sport vir 'n tydjie, maar natuurlik dit wat Driekes gedoen het op Saterdag, het die sport tot 'n nuwe vlak gelig in Suid-Afrika. En ja, en hy het baie mooi gedoen. Maar die bedryf is, ek dink vir baie mense onbekend, en dis ook nog nie so gevestig nie. Dit het maar hier eers in die 1990s begin in Amerika. Vertel ons net 'n bietjie kortliks die geskiedenis van hierdie gemengde gevegskuns en hoe dit nou op hierdie vlak gekom het waar dit regtig 'n multimiljard-rand bedryf is. Kyk, dit het eintlik voor dit al begin, maar dit was 'n ander tipe sport gewees. Dit was gewees, hulle het verskeie gevegskunste teen mekaar gesit. So hulle het 'n bokser gevat teen 'n karateka en dit was die gemengde gevegskuns voor dit. Met die Gracies wat UFC begin het hulle besluit, okay, ons gaan dit alles bymekaar sit. En hulle oogpunt eintlik was om hulle gevegskuns wat naamlik Brazilian Jiu-Jitsu is, bloot te stel en so half bemarking met dit te doen. So dis waar die UFC begin het. En tot en met hier by UFC 14 was dit onder beheer van die Gracies in Brasilië gewees. En toe dit begin deurkom, hulle het begin kyk om dit in Amerika te vestig as 'n funksionele sport. En dis waar dinge eintlik begin optel het. En daar was 'n mylpaal gewees waar hulle sogenaamde werklikheids program gemaak het van hulle het 'n klomp van die atlete in 'n huis saamgesit wat ons nou almal bekend as jy weet die standaard werklikheidsprogramme almal in 'n huis gesit en hulle het teen mekaar deelgeneem soos dit aangegaan het. En as dit nie vir daai, dit was genaamd The Ultimate Fighter, UFC The Ultimate Fighter. As dit nie vir dit was nie, was dit finansiëel ook nie so goed gegaan soos dit natuurlik nou met die UFC gaan nie. So dit was 'n groot draaipunt gewees in die sport, The Ultimate Fighter 1. En in Suid-Afrika, die UFC is groot hier, maar hoe groot is die sport hier en nie net aan die aantal mense wat deelneem nie, maar geld gewys? Kyk, ek gaan met jou eerlik wees. Ons amateur gewys, ons neem al vir 'n etlike paar jare op die wêreldvlak deel en ons het al met 'n paar goue medaljes huis toe gekom. Van die atlete wat huidiglik in UFC deelneem en van die wat nou al opgehou deelneem het deurgekom. Een van die atlete, Rudy Roots, hy het 'n goue medalje in die amateur vlak gekry by die wêreldkampioenskappe. Ons het Amanda Lino, ons het Wessel Mostert, hulle almal het goud daar gekry en toe later oorgeslaan professioneel toe en hier kom deelneem by die UFC. So ja, die sport is nog nie so groot soos dit moet wees nie, maar ons doen redelik goed op die internasionale vlak. Op 'n stadium was Suid-Afrika op die amateur vlak nommer 5 gewees in die wêreld. Ons het intussen 'n bietjie gesak, maar ons probeer hard om weer uit te kom. Nou wanneer dit kom by geldsake van die UFC, jy weet dit is maar soos enige besigheid en ek dink COVID het ons redelik seer gemaak want die mense kon nie gaan oefen nie, kon nie deelneem nie. So ons is besig om weer op te bou daarna. Maar ja, die atlete wat deelneem by UFC kry betaling. Die betaling is natuurlik nie naaste by wat dit moet wees nie as jy kyk in vergelyking met ander sporte, maar dinge soos wat hierdie naweek wat verby is gebeur het, soos Driekes, definitief gaan weer nuwe oë op die sport bring en saam met oë kom bemarking en saam met bemarking kom 'n bietjie ekstra geld. So dit was 'n welkome wen vir die sport gewees deur Driekes hierdie naweek. Hoe groot is die bedryf in Suid-Afrika relatief miskien tot boks?
Die saaksing is Boks het ook wat jy weet ek is 'n boksafrigter ook. So Boks het ook 'n redelike harde knou gehad met COVID. So Boks is ook besig om op te bou, maar ek dink op hierdie stadium klubgewys het ons definitief meer klubs in Suid-Afrika as Boks en ek dink ook wanneer dit kom by deelnemers, professionele atlete, het ons op hierdie stadium meer as wat Boks in Suid-Afrika het. Ferdinand, baie dankie vir jou tyd. Dit was Ferdinand Basson. Hy is president van Mixed Martial Arts South Africa. Het jy dit gehoor? Dis die klank van ligte wat afgeskakel word om die impak van beurtkrag te verminder. Eskom moedig jou aan om te alle tye minder elektrisiteit te gebruik deur elektriese toestelle en ligte wat nie gebruik word nie af te skakel. Selfoonlaaiers, TV's en dekodeerders gebruik steeds elektrisiteit as dit nie by die muurprop afgeskakel is nie. Jy sien, as ons almal dit wat nie gebruik word nie afskakel, kan ons gesamentlike poging help om die impak van beurtkrag te verminder. Kom ons werk saam deur af te skakel om beurtkrag te verminder. Besoek RSG Geldsake se Facebookblad en kom ons gesels. Dis Dinsdag en ons gesels weer oor landbou sake. Nou die Suid-Afrikaanse pluimveebedryf het verlede jaar baie hard deurgeloop deur onder meer voëlgriep, maar dit lyk of daar nou nuwe markte vir die bedryf oopgaan. Die Weskaapse groep Askarlakotte wil sowat 540 ton hoenderpote elke maand na China uitvoer. Die Weskaapse Ontwikkelingsagentskap Wescrow en Standard Bank is ook betrokke. Tiro Naidoo is op die lyn. Sy is van Wescrow. Tiro, thank you so much for your time. Tell us about this initiative. Hello, Rick. Thank you so much for having me on the show. This is a huge deal. And, as Wescrow, we're really excited about this deal. It speaks to one of our key strategic growth markets, China. And it's a market that we're really trying to unlock with new export products. So this deal, maybe I should start from where it originated and how it originated. How did it originate? Okay, so Wescrow, in collaboration with Standard Bank, attended the China-Africa Economic Trade Expo last year. And at this trade event, we hosted a very strategic business-to-business B2B matchmaking event, where we had our Western Cape exporters matched with importers. And at this event, one of the importers came up to me asking me about chicken feet and whether it's possible to import chicken feet from South Africa. And that's how this whole deal originated. And of course, Wescrow then, our export promotion unit assisted in facilitating this export deal to where we are currently, with a signed contract of 300 million worth of exports of chicken feet annually. 520 ton or 540 tons per month. How can you put that into context? Maybe in relation to the local market and the demand from South Africans for chicken feet. Mm-hmm. Well, that's no small feat. That's quite a number of tons of chicken feet. Just doing the stats, I think that should work out to around close to 10 million worth of chicken feet exports into China from South Africa. Yeah, that is significant. How big is the demand in South Africa for chicken feet? Yeah. At the moment, we don't exactly have the exact stats, but what I can tell you is that we currently consume around 2.2 billion worth of chicken. And that's I don't know how much of that is chicken feet, but on average, that's around 39 kgs per person. But in contrary to what most South Africans think, we don't consume a whole lot of chicken feet. In fact, most of the chicken feet gets left back at the abattoirs, and the farmers, or the abattoirs, use it for, the production of dog food and things. So we don't actually consume a lot of chicken feet. Do you like chicken feet? Have you eaten it? Yes, I have. And when I went into China, I was amazed at how they debone this chicken feet, and it's literally that what they're looking for is that the just the flesh of the chicken feet. The way they do it was just amazing, and it's spiced, and I actually quite liked it. I tried the different peri-peri and the I think it was just normal salted and plain.
It's very good for you, by the way. It's great for collagen. Tiro, baie dankie vir jou tyd vanaand. Dit was Tiro Naidu, sy is van Wesgrou. En ongelukkig het die tyd ons ingehaal. Baie dankie aan Sanchal Marx. Sy's van FNB Private Wealth wat vroeër in die program gesels het. En daarmee groet ons van my Ryk van die Kerk en die Moneyweb span. Dankie vir die saamluister. Jy het geluister na RSG Geldsake met Moneyweb Potgoe elke weeksdag om 7 namiddag. Vir meer Moneyweb Potgoe, besoek moneyweb.co.za of laai die toepassing af en volg Moneyweb News om dagliks op hoogte te bly.